Goeiedag agterkykers, ons is bly om weer eens hierdie vakansietyd saam met u te wees. Ek en Daniel, hier is Daniel by my. Welkom Daniel. Goeiedag Bernard en alle kykers. Lyk my ons is van die min mense wat nog kliphard werk hierso. Dis ons werk wat ons nog kom programme maak. Daai ding wat jou ouma gesê het, steek nou vas in my kop. Julle weet seker nou al wat dit is. There's no rest for the wicked. Ja. Ek dink elke keer daaraan, dan dink ek nou lag ek net. Nou aanvaar ek dit sommer net. Hou 'n mens uit die kwaadheid. Dit hou jou uit die kwaadheid, ja. En soos ek weer gesê het, dit spaar geld ook. Want my eerste spotprentjie hier so som basies ek gelukkig as gevolg van die feit dat ek werk en reg deur hierdie tydperk gewerk het, ja. Hoef ek nie so te voel nie. Nou wys ons wat voel hulle nou. Ek moet nou vir die kykers wys hierso. Ja. En ek kyk so daarna en ek kan myself indink want daar was 'n tyd in my lewe wat ek so gevoel het. Ja. En nou het ek besluit nie meer nie. Hierdie tyd van die jaar gaan ek reg deur werk. Wanneer ander mense lekker geld spandeer en af is, gaan dan ek werk. Dan maak jy, ja. Eerder geld maak, ja. En nie spandeer nie. Ja. Want dis natuurlik 'n ander ding en dis waaroor hierdie spotprentjie gaan hierso. Jy weet dit sê hierso. 'N mens moet seker nie kla nie. Ons het daarom 'n hele jaar om te herstel. Ja, finansieel en gesondheid en ja, daar is nie die voertuig wat vertrek daar met die familie, die hele bagasie op die dak, familie is nou weg, hulle los vir jou daarso, hulle het ons nou kon kuier. Ja. Die pa sit daarso, die kersboom hang skeef daarso, alles is skeef, die skorrelgoed is vuil, ma sit daar, hande in die hare, die mors, morsdood gewerk. Die hond lê selfs moeg daar onder die tafel. Ja. En alles is 'n gemors en dit sê hierso langtermyn restaurasie, ja. Sê die meisie onder. Ai. Die muis gee ons altyd sy opinie daaronder. En die familie wat kom afpak het daar, ry hulle happy werk en los, allemaal met die vuil wasgoed en alles daar. Jo. Ja, so, nee, dit is ten minste dan die een ding, as hy ou in die werk bly, al werk jy nie die hele volle week in hier, as ons nou vakantie daar tussenin. Ja. Ten minste voel jy dan, jy het nie daai skuldige gevoel dat jy nie gewerk het nie. Jy het iets vir... Daai leeg lê gevoel nie. Ja, nou ja. Hier het ek nou ook nog 'n prentjie, wat daar by jou sal aanpas. En daar is ook nou weer die familie, ne? Post-feesttyd trauma. Daar sit die twee, die kind, waarvoor hap klop maar weg, vra die seentjie. Daar sit die pa, hy lyk ook maar bietjie nors en dik bek. Daar so, ek sal bietjie pas op as ek huis wat hy sê. Hy sê, vir die skaal, soos ma was nou net op die skaal gewees, en daar sê hy mors met geskrikte hart op sê, weg, hierdie ja. feesttyd, trauma, nee. Post-feesttyd trauma. Dit is nou nogal 'n woord. Gelukkig post-feesttyd trauma nie post-kersttyd of post Christustyd trauma nie, want jy het seker verkeerdelik daar so fees gevier. Nou ja. Jy weet, nou dat jy daai grappie so vertel, ek het 'n vriend wat ook toevallig aan die Karoo bly. Nou elke Desember dan hy weeg seker so 90, iets vroeg in die 90 kg. Ja. En na elke Desember vakansie, as hy nou by die familie en by die see tyd gespandeer het, ja. dan is hy by 100 kg. Ja. Dis nou elke jaar so. En dan is hy eers weer so Januarie, Februarie maand, dan is hy nou weer op hoogte van sake, dan is hy nou weer terug aan sy 90s, in sy vroeë 90s. Elke liewe jaar. En dit is 'n feit van sake. Dit is regtig waar so dat hierdie tyd van die jaar mense ooreet vir hulle self so. Ja. En alles word uitgegooi, jy weet die gesondheid, al jou oefeninge is weg en die mense eet ongesonde kosse en gebruik suikers en daar's net 'n einde aan nie. Jy weet ooreet is een ding, maar ooreet aan die verkeerde kosse is 'n ander ding. En natuurlik dan nog drank ook. Ja, drink, dis die ergste. Alkohol is natuurlik iets wat ons vergeet, as meeste mense drink. Jy weet as jy ooreet aan vrugte kan jy ooreet, maar jy word nie vet nie. Jy gaan nie vet word nie. Nee. Want dit is nie 'n verkeerde kos nie. Maar hulle sê mos die kombinasie van alkohol, room en suiker. Ja. Daai kombinasie. Ja. Is mos lekker. Vergiftig alles, ja. Dis 'n groot vergiftiging en dis mos baie lekker. As mense nou eers gewoond raak, ek kan nog nooit verstaan dat mense alkohol is lekker nie. Ek kan nie verstaan dat dit lekker is vir mense nie. Dit smaak nie lekker nie. Uiters. En maar room en suiker. Ja. Is lekker. Ja. Nee, en dit is die gevaarlike een. Dis 'n gevaarlike kombinasie. Hy is soos wat. Jy moet hom maar verhoed. Nou ja. Ja, ek gaan aan hierso op die mamma taxi grappie. Ja. Hy sê hulle, I've never known anything to go by as fast as this year. Die ander een sê, I have, sê die ander mannetjie. Hy sê, what? Hy sê, my money. sy geld verdwyn vinniger as enigiets anders. Jy weet, en mense moet onthou, hierdie tyd van die jaar, mense werk, obviously, baie minder mense werk. Ja. Daar is baie vakansie daar, so, daar word geld gespandeer. Ja.
wat normaalweg daar nie is nie. Ja, ja. So mense finansier hulle fees seisoen en Kersfees en al daai goed. Dit word gefinansier. Hulle het nou onlangs 'n gesprek op die radio gehad met ekonome en hierdie ouens is pertinent daarop gewees dat jy moet so ver as moontlik gaan om eerder geld te spaar as om onnodiglik geld uit te gee hierdie tyd van die jaar. Kyk, daar is nie fout daarmee om te gee nie. Ja. Om mense te help wat in nood is en te gee en gaan. Maar in steede daarvan om te gaan geld spandeer hierdie tyd van die jaar. Moenie oorspandeer, ja. Moenie oor eet nie. Als wat daar oortjie bykom is 'n fout en maar ook kan sê. Jy weet, en ons het dit nou al verseker vir die derde keer hierdie feesseisoen het ons dit nou al gesê op hierdie program, ja. Maar dit is 'n groot probleem. Ja. Daai spotprentjie wat ons daar dit is die werklikheid. Dis nie ja. Net dis die werklikheid. Hierdie ouens steken nie spotprentjies omdat dit nie so is nie. Hulle teken 'n spotprentjie omdat dit so is. Ja. Ja. Nou, hier het ek nou ook weer 'n prent, 'n spotprentjie of 'n tekenprentjie daar en dit is weer Zapiro daar, en daar het hy nou, interessant, waarsku hy mense, hy sê, public advised not to interfere with beached whale news report. Nou daar is die ijslike massieve walvis daar, jo. En hier so onderstaan, too big, too tricky, going nowhere soon, leave well alone and enjoy your vacation. Nou daar sit allemaal, niemand sien die walvis raak nie, wat abnormaal is, daar ploeter die kindertjies in die see, in die ma, in die pa, en allemaal kyk na die walvis mis, wat natuurlijk onmondlik is. Nou net om vir die kijkers te wys, dis meer as 'n grapie, hierso is nou een print, een letterlijke print van een werkelijkheid, twee walvisse dood langs kus aangetref. En daar is die een print by Landatnuis aan die Kaap, 15 ton bult rug. Walvis is maandag so wat 1 kilometer van die Landatnou strand dood aangetref. Behoudbaai ook, daar behoudbaai, daar trek die NSRI boot bult rug walvis na die stortingsterrein in Vissershok. Soos hierdie walvis tekenprent is 'n werklikheid wat daar gebeur. Ek wil net hierso voor ons van hierdie bladsy afgaan, twee interessante stukkies hier sal net bijvoeg. Die een, hier sal praat hulle van Black Friday, ons moes vir die plaat van Black Friday, wat allemaal so mal gaan en koop. Nou sê dit hier sal, those who trade in ignorance, kyk daar, trade in ignorance, dit wat allemaal leens vertel, baseer op verkeerde feite, claimed that the day of hysterical shopping was named after weekly sales of human merchandise in the time of slave trading. Swart Vrydag. Niks met swartes te doen nie. Mm. This is utter nonsense. is wel nou die utter nonsense van wanopvattinge nou regstel is. The expression, according to an investigation published on the myth-busting website Snopes.com, was coined more than a century after the abolition of slavery, soos Black Friday, niks met blacks te doen nie. In the early 1960s, reporters in Philadelphia began using the term Black Friday to describe the bad mood, of harassed policemen trying to control traffic on the day after Thanksgiving, when workers took the day off to go shopping. Harassed policemen in these parts might call it just another day, maar nie vir lank nie. Nou is ons polisiemense ook begin seker praat van Black Friday, al die verkeersknoppe, al die dinge uit. Daar is nog een stukje so links wat ek net daar so wil noem. Value and widen our tolerance of many religions. Nou praat hier so, maar interessant. Hy sê, in our country, Christian and Muslim, Jew and Hindu, Buddhist and atheist live side by side as if it were the most natural thing in the world. Do we stop to think how blessed South Africa is that this state of affairs is accepted as normal, even as events in the rest of the world show that, sadly and necessarily, it is not so. Nogal een ding, by ons leef al die godsdienste in vrede saam. Kyk die ander lande, kyk na Israel, kyk dan na Syrië, kyk dan na Indië, kyk al die lande waar die godsdienste permanent bots, mekaar uitmoor, permanent baklei. In ons land
leef hulle in relatiewe eintlik in groot vrede saam. Hmm. Daar's ander verskille, maar nie so seer as in God se. Dis eintlik 'n wonderwerk. Soos ten spyte van al ons verskriklike probleme hier kan ons baie dankbaar wees, né? Dan sê dit hierso. It's actually a miracle that this has happens. When we look at how religious violence is simply unheard of in this scrambled hodgepodge of a society in which we live, a bit of quiet self-congratulation and perhaps some quiet thanksgiving may well be in order. Soos ons moet ons seëninge tel en nie net al die skewe en verkeerde dinge raaksien nie. Ja, ek het ons het nou verlede week het ons die ding oor die fees tydperk en in die fees het ons nou alles hanteer. En ek het 'n stukkie gekry hier in die burger wat vir my nogal interessant was. Net herinneringe bly oor en dis geskryf deur ene Holsapfel. Sekere Duitse van. Ja. Kort voor Kersfees dink Johan Holsapfel terug aan die Christusfees van sy klein tyd. Nou ek kry al hoe meer boodskappe in hierdie tyd want dit lyk vir my al hoe meer mense begin dit die Christusfees te noem wat vir my 'n goeie ding is. Baie mooi, pragtig. Dit is vir my ook 'n mooi woord. Jy weet, ek het ook nou gekry 'n e-pos van iemand Christusfees. Ek dink mense wat Kersfees korrek hou. Nie dronk word en soos mal mense kere gaan nie. Vir hulle is dit korrek om te praat van Christusfees. Die wat Kersfees misbruik, noem dit dan Kersfees of Xmas of wat ook al. So ek dink die gebruik van die term kan ook aandui of jy dit korrek, die dag korrek gebruik, nie as 'n heilige dag nie, maar as 'n herdenkingsdag van Christus geboorte. Noem praat dan van Christusfees, dis pragtig. Dit sê hierso met die aftel van die dae tot Kersfees en die einde van die jaar, is dit asof die mens hom soos klokslag teen sy beter wete in 'n stryd met die vorige jaar se voorneme om die slag, die koopkoorsigheid te vermy, maar weer deel word van 'n jaarlikse wipwaarheid na nêrens. Gesonde verstand is by die agterdeur uit en die te faktor van oordaad en obsessie is in beheer van die situasie en emosies. Almal haastig, hier meer kort, tou staan met oorlaaide winkeltrollies waar mense op die straat van Jingle Bell supermarkte se kasregisters laat klinkel. Verlei deur die winskoopies van 'n leeftyd wanneer goed aangeskaf word wat jy nie nodig het nie, met geld wat jy nie eens het nie, alles op krediet. Ja, dit gebeur. Want dit is mos 'n ander jaar se kopseer sê dit. Ja. En nou dit som presies daai spotprentjie op wat ek nou gelees het. En hierdie is presies een van die redes hoekom ek hierdie tyd van die jaar verdwyn ek net, ek gaan Karoo toe. Dan wil ek geen mense sien nie. Meeste van die tyd wil ek nie eens familie sien nie. Ek gaan met 'n goeie vriend van my en ons gaan spandeer rustig tyd in die Karoo. My vrou kuier om halig by haar maal, omdat ek werk hierdie tyd van die jaar. Ja. En dan is ek nou lekker rustig daarso. Ja. En as ek dan my Here wil aanbid en Christusfees wil vier, dan doen ons dit in ons rustigheid daarso. En niemand kan my plan nie. Daar is geen niks aftrekking nie. Fantasties. Jy het amper nie 'n selfoonopvangs daar nie. Jy moet na sekere areas toe gaan vir selfoonopvangs. Ja. Meegevoer deur die Gees, sê dit. En ligjare verwyder van die eenvoud van die kind in doeke toegedraai in die krib in 'n stal in Bethlehem. Is eintlik waaroor dit moet gaan. Kersfees in plek van Christusfees. Ja, skryf hy hierso. Ja. Nou dit is die probleem. En dit is hoe ek dit ook sien dat ons moet dit Christusfees maak. Presies. Dit moet duidelik staan Christusfees in al hierdie goed van wat te doen het met die heidense Kersfees, die bome in ou vader Kersfees en sy soet en al daai goeders moet weggegooi word. Ons moet Christusfees vier in daai tydperk. Ja. En kinders moet geleer word daarvan. Soos hierdie ou gesê, dit bring ons 'n goeie herinneringe terug. Daai meegevoer deur die Gees en die lig in hy sê daai Gees het hulle gehad in daai tyd. Jy het 'n stukkie gelees hier net oor dit sê die jaarlikse viering van die geboorte van Christus was die hoogtepunt in die kind se lewe. Is dit nie fantasties daarin mens moet dit so hou dat dit elke jaar vir 'n kind die hoogtepunt is die Christusfees. Ja, en dit moet in die kinders se koppe ingedruk word. Ja. Nie al hierdie ander goed wat hulle aandag aflei nie. Dan staan dit hierso en by die aanskoue van die buitensporigheid, ook die onthou van 'n tyd toe dit anders was. Kersfees deur die oë van 'n kind, herinneringe aan die jaarlikse viering van die geboorte van Christus op Ceres, my verlore stukkie paradys in die Noord-Boland. Ja. Hulle gesin het dit natuurlik reg gevier. Die fokus was op Christus gewees. Ja, die geboorte van 'n kind wat vir ons op aarde baie dinge kom doen het. En
nie soveel as die hele Kersfees ding met die boom en al die goeders en ou vader Kersfees en met sy rooi pak en goed wat absoluut niks daarmee uit te waai het nie. En dit is vir my hierdie stukkie maak vir my baie sin. En dit sê hierso die prentjie is dat net herinneringe bly oor. Dit gaan oor die ou gotiese sendingskerk op Ceres, die sendingspastorie was net langsaam. Die kerk is in 1957 gesluit met die inbruikneming van die nuwe torenkerk Rooikamp en om en by die 1960 is hy gesloop. Ja, eintlik jy het so gesukkel met daardie van uitspel. Hy is die seun van 'n Duitse sendeling. Daar het hy daardie moeilike Duitse van. En dit is hoekom hy dit skrywe daarso so. Ek het nogal gedink is 'n Duitse van, ja. Ja. Ja, baie interessant en dit is goed om te weet dat dit is nie lank gelede nie. Ja. Waar die mense dit nog so gevier het. Presies. Wat die aandag was op die Christusfees. En dit is vir my so jammer as jy by hierdie winkelsentrums inloop. Dit is al wat jy sien is net Xmas en Vader Kersfees en alles rooi en wit en goed. Jy sien niks van Christus nie. Jy sien niks van Jesus. Jy weet hierdie Duitse sending, daar was heel wat van 'n Moravische kerk en ander kerke en so voort. Sy eintlik 'n geweldige invloed gehad op ons hele land en baie van hulle kinders daar so en hulle agterkleinkinders nou nog daar so en dit wys jou daar hoe hy daardie Kersfees as Duitse sendeling kind onthou het daar. Ja. Pragtig, pragtig. Jy weet ek het gedink ons is klaar met Kersfees, maar die koerante bly net vol van Kersfees en die nadraai van Kers al daai soos ons haal maar nog 'n paar dingetjies uit oor Kersfees daar. Wat relevant is. Nou, hierso is nou weer een baie relevante tekenprentjie hierso, wat ook die waarheid daar so praat, en dit is nou weer Treknet. En Treknet sê daar so, "You must tidy this mess, otherwise Santa won't be paying you a visit this year." Dit is nou die nieuwe jaar, ne? "Yes, mom," sê die sientje. Dan sê die sientje daar van sy hond kyk hom aan daar so. "I'm surprised she allows him to visit." Nee? Verwonder dat hulle toelaat dat Kersvader aankom. "Especially when he brings most of the stuff in the first place." Soos hy word nou gesê, moet nou sy gemors reg maak, maar dis Kersvader wat al die gemors te aanbring. Natuurlik verkeerde kersgeskenke daar. Ja, natuurlik. Ek het hier stukkie in die burger gekry, die oomie, 'n Coke drinkende Kersvader. Ja? Terwyl Kersfees as 'n herdenking van Christus se geboorte al eeue lank deur die Christene gevier word, is dit duidelik dat daar onkunde is by die publiek oor die ontstaan daarvan, die Romeinse afgodsdiens. In 1931 het Coca-Cola die Sweedse kunstenaar Hedden Sundblom gevra om 'n Coke drinkende Kersvader te skep. Daar Coke drinkende is almal beter as drank drinkende, as wyn drinkende. Hy het baie suiker. Sundblom tweede beste, maar nie goed genoeg. Ja, Sundblom het sy Kersvader toe 'n mollige, helder gesig gegee. Die maatskappy het toe verder gesê, die Kersvader se uitrusting moet 'n helder, kookrooi kleur wees. En so is ons moderne Kersvader gebore. 'n mengsel van Christen Kruisvader, 'n heidense god en 'n kommersiële afgodsbeeld. Sedertdien maak Kersvader elke jaar 'n draai in Desember in sy opwagting in winkels waar hy soos 'n god op 'n troon sit, terwyl Christen ouers hulle kinders aanmoedig om op sy skoot te sit en vir 'n foto te gaan poseer. Jy weet hoe ek nou onlangs ook lughawe toe gery het. Ja. Daar is 'n groot banier op daar. Baie groot. Hy seker maklik, ek sal sê 6 meter by omtrent 10 meter groot. Ja. Waar hy vir Kersvader in sy motor het en waar hy met Coca-Cola sê, dis eintlik 'n advertensie vir Coca-Cola. Unwrap the joy. En ek het dit al van tevore gelees dat Coca-Cola het 'n baie groot aandeel in die skep van die hele Santa Claus se outfit en die look dat dit met rooi en wit is. So dit lyk my daar 'n steek waarheid daarin, want ek het dit al op meer as een plek gesien en dit is asof hulle dit so indruk daar. Nou ja, soos jy gesê het, Coke is nie gesond vir jou nie, maar hy is definitief beter as alkohol. Ja, ja. So ek sal ook sê as mense dan drink dan eerder Coke as alkohol. Ja. Coke gaan jou dan ten minste nie dronk maak nie. Jy sien Coke probeer ook die Christusfees en Kersfees kaap. Nee, vir sy eie gewin daar. Natuurlik, ja. Maar nou ja. Hier is dan nog ietsie oor Kersfees. Interessante prentjie, hier is twee dinge. En dit wys daarso 'n soldaat. Away from home. A German armed forces Bundeswehr soldier looks out from a Christmas market booth selling punch.
Ek hoop dis punt sonder drank daar. At Camp Marmal in Masiri Sharif, Afghanistan. So selfs in Afghanistan, selfs onder die soldate, bring het daar so 'n bietjie hoop daar. Dan links is daar 'n editorial. Use Christmas to reflect on nation building. Dan hy begin hier so, kyk, hy begin met Jesaja. They will beat their swords into plowshares and their spears into pruning hooks. Nation will not take up sword against nation, nor will they train for war. Isaiah 2 verse 4. The ancient words of the Hebrew Bible, as expressed by Isaiah, the prophet of justice, are as relevant today as they were in those distant years. Dis nou die Korant, the New Age. Dis nou hierdie Korant van Zuma se vriende daarso. It is ironic that we celebrate Christmas on Sunday, that in the ancient city of Aleppo, known by Jesus, the devastating war continues to rage. The ancient world has been broken into pieces. Millions have been displaced. Ons het ons laas keer gewys daarso foto's ninge van Aleppo dan. Interessant, né? Met Christus se tyd was al reeds 'n baie bekende groot stad daar. Ja. The vision of prophet Isaiah, which was also the vision of our own modern day prophet and political giant Nelson Mandela. Nou glo hy was eintlik 'n profeet. Nee, dit's 'n bietjie verdraaiing daar. Evaporates and is replaced by scorched earth policy in Syria and the distrust of one another in our own South Africa. Nou gaan dan. It is all sad yet today as we prepare to celebrate the birth of baby Christ. The celebration provides us with some perspective to mull over as South Africans go through the difficult years of adolescence of our democracy. Nou eindige af. The gift of the baby Jesus requires we all play a constructive role in bringing harmony in our country and avoid, by how we treat others, the conflict now defining Syria. Dus as Kersfees vrede en meer vrede kan bring, dan is dit 'n wonderlike, wonderlike geleentheid. Ek het 'n grappie hier gekry, Madam and Eve, die prentjie daarso. En dan sê hy so, all of South Africa loved Santa and elves, but the Grinches sought Christmas all for themselves. Ja, en wie is die Grinches daar? Ja, jy sien die Grinches is Zuma en die Guptas. Ja. Hulle is die Grinches. Dan sê dit hier so, so they plotted in Saxon world, they owed the whole street. Hulle besit daai hele straat. Ja. We'll invite Father Christmas for a top secret meet in Saxon world. The North Pole sounds wonderful. Can we buy our way in? What do you want? For a deal, that's a win-win. Ja, maar ons alles inkoop, alles inkoop en omkoop. Money, a gold mine, we'll find something yet. A reindeer, reshuffle your own private jet. Ja, ja. Father Christmas was outraged. You think I'm corrupt? He rose from the table like very abrupt. The Grinches were gobsmacked, nee? Nie ja. Gobsmacked, nie gob, met 'n B, smacked. They gave it their all. Santa tweeted a haste, all Grinches must fall. Wait a minute, stop the story. This is all just, sê die pa, allegory. Then why don't we end in a good note, a good cheer, and wish peace on earth, everyone here. Ai, en daar vertrek en die vader. As I heard him exclaim as he drove out of sight, Merry Christmas, South Africa, and to all a good night. Ja, ai. Ja, nee, kyk, dit is definitief so, vrede is beter as oorlog, en goed, ek het op 'n stadium, ek het een van tyd een film gekyk, en dit is ook gebaseerd gewees op 'n ware verhaal, 'n oorlog verhaal, afgespeel in die Tweede Wêreldoorlog, en een van die Duitse, van die woude daar so, waar daar 'n Joodse groep mense was wat gevlug het, of het is in Rusland ergens gewees, vir die nazi's. Mm. En dat van die dat van die Duitsers het op 'n huis afgekom waar mense gebly het in 'n huis, wat dit is 'n vrou, ek dink, en haar kinders gewees. Die mans was weg oorlog toe. Toe het sy die Duitsers daar ingekry, een van hulle was gewond gewees, en die ander een was right gewees. En sy het vir hulle gesê, hulle moet oor hierdie tyd van Kersfees met hulle by haar bly daar, hulle kan daar eet vir die aand en goed. En wat toe gebeur het,
toe het daar ook van die, ek dink twee van die Joodse ouens gekom wat soos hoe die hulle genoem verkenners was. Hulle moes vooruit gaan om te kyk of het reg is daar, want hulle het kos nodig gehad en hulle het goed nodig gehad en toe so hulle nou iets by die huis kon gekry het. En toe hulle nou binnen in die huis is, toe kom hulle achter een van die Duitse soldaten was daar binnen gewees. Maar die vrou het gesê, allemaal los hulle gewere buiten. Hier binnen gaan ons gaan die feestmaal vrede. En ons gaan Jesus aanbid en ons gaan vrede om die tafel hê. En dit was 'n baie interessante avondmaal gewees. Hierdie ding, waar jy die Jode aan die een kant gehad het en die Duitsers aan die ander kant en die vrou wat in die middel was, maar hulle mag nie hulle gewere, het 'n paar keer dit gebeur dat hulle in argumente betrokke geraak, dat die een wil opstaan om sy geweer te gaan haal het. Maar die vrou het hulle gesê, julle sit stil, niemand gaan haal sy geweer nie, ons eet nou om hierdie tafel. Want dis die Christus tyd. Ja, ons gaan nou ons vier fees hierso en hy gaan vrede wees. Ja. En laat hulle nader aan daar gesit het en notes gekompeer het oor goed wat hulle kan onthou het uit hulle klein tyd uit en nadat hulle saam gaan sing en ja. En toe wys dit jou dat daar kan toch vrede wees ja. Op aarde. En dit is natuurlijk waarvoor Jesus gestaan het, vrede. Ja, ja, en ja. Daai stukkie wat hulle net geskryf het in daai stukkie van die Gupta Koerant, dit is die waarheid. Ja. Vrede, enigste ding wat nou nie die waarheid daarin was nie, is dat hulle president Mandela een profeet was. Hy was glad nog heel nie een profeet nie. Maar dat Jesus vrede wou gehad op aarde, was so gewees. Maar, hy het ook gesê in Matteus, hy het nie gekom om vrede te bewaar nie, maar ook ons om die wet te bewaar. Anders sal daar nie vrede wees nie. Dis reg. So dit help nie ons soos die Guptas en soos die Zumas, ons sê daar moet vrede wees en ons moet peace loving wees nie, maar ons is eintlik korrup. Ja. Back at the ranch, soos hulle sê. Ja, ja, dan gaan jy nie vrede hê nie. Ah, ja. Jy weet, jy praat so daar oor die Tweede Wêreldoorlog. Jy trek nou 'n baie interessante storiekie ook, en dit is uit die Eerste Wêreldoorlog. En dit wys weer eens die geweldige invloed van die Christusfeestyd selfs ten middel van oorlog. Ja. Hier is nou 'n storie van hierdie man, Naden, en dit vertel jy, the family of a First World War hero who took part in the famous Christmas Day Truce football game have raised more than £15,000 by selling his medals. Lieutenant Colonel Frank Naden's 5 medals for gallantry were sold more than 100 years after the match in no man's land. He was one of the first soldiers to leave the trenches on Christmas Day 1914 to mingle with their German counterparts and exchange food and cigarettes. His account, which is in the Imperial War Museum in London, says, "We had a rare old jollification." which involved football in which the Germans took part. Nou, daar wys dit 'n prent daar waar die Duitse en die Britte nou sokker speel. Ja. Nou wat hier blijkbaar gebeur het is laat op Kersaand het die Duitsers begin Heilige Nag sing, Heilige Nag, en die volgende oggend het van hulle oorgeloop na die Engelse kant toe, wonderbaarlik het dood geskiet nie, en gesê, kom, dis Kersfees, ons moet vrede hou daarson. En daar het hulle daar so sokker gespeel, hoedens omgeruil, en 'n lieflike samesyn daar gehad, 'n rare old jollification. En soos dit wys het, nou daar sulke interessante verhale ook uit die boereoorlog. Ja. Toe die boere en die Britte ook op Kersfees nie beklei het nie, vrede gemaak het, ook op hulle manier 'n jollification gehou het. So selfs die krag van die Kers, van die Christusfeesdag, selfs in die oorlogtyd, kan oorloë laat stop daar, soos hier so plaasgevind het, nee? Regtig. Nou sê dis op, the fact that he went all the way from a boy soldier to lieutenant colonel commanding battalions was an exceptional rise. Ja. Hy was van die eerstes wat oorgegaan het na die Duitse kamp en gesê, maak vrede, ons speel sokker daar. Ja, hulle is, dit is nou werklik waar die gees van die Christusfees dis reg. Het daar geheers. Dis reg. Die gedagte aan op hierdie sê maar tydperk van die jaar vier die mense nou al hierdie fees vir eeue maar op die regte gedagte ja. En as hulle die stille nag gesing het ja. Jy weet in daai tydperk van 'n man se lewe jy's in ja. Oorlog jy het al hoeveel ja. Van jou vriende sien doodgaan langs ja. Om jou ja. Ek dink mense is redelik Christelik op daai stadium al twee kante want dis Christene wat met mekaar geveg het daar ja. Oorlog gevoer het teen mekaar ja. Ja. So hulle het dit in gemeen gehad dis iets wat hulle albei geken het die Christusfees. En ja, weer eens daar kan jy sien die Gees het oorgeneem en natuurlik die Here het natuurlik sy hand ook daarin gehad
om vir hulle te wys, julle kan eintlik vrede maak. Julle hoef nie mekaar dood te maak hier nie. Presies. Want julle weet nie is eintlik hoekom julle oorlog maak nie. Ja. Ja, baie interessant. En dan weer op so op hoe sê hulle, charitable note wat in die Cape Times uitkom, let's teach our children to give. Ja. Dis natuurlik 'n ding wat dis baie belangrik is. Almal wil me give me. Precies. Give me, né? Jy weet, maar give, hulle moet leer om te gee. Dis 'n ideale geleentheid om hulle te leer om mededeelsam te wees om te gee. Ja, en ek dink daai persone, soos daai vrou in daai woud, daai persoon wat daar opgestaan het en gesê het, kom ons gaan na die oorkant toe. Ja. Hulle het 'n charitable hart gehad. Hulle moes in so huis groot geword het. Daar moes so tipe invloed gewees het. Mededeelsaamheid. Verseker, want jy kan nie net daar sit as jy weet nou dit gaan sleg met die ander kant. Môre gaan jy nou weer verder gaan met die oorlog en hulle doodskiet en tekeer gaan. Kom ons die bietjie van tyd en vrede, want ons weet ons heersers en ons leiers gaan nie vrede maak nie. So wat ons hier kan doen om 'n bietjie vrede te bewaar. Ja. En miskien die woord van God te versprei. Kom ons doen dit. Presies. Gebruik die tyd wat jy het. Dit sê hierso, how do we raise charitable children? A non-profit founder offers some helpful tips. Many of us take the opportunity during the holiday season to reinforce to our children the concept of giving. We initiate conversations about giving back and try to involve our children in our charitable efforts, buying presents for children in need, offering a few coins to the collections at the mall. But are we doing enough to make sure that this concept gets woven into their everyday behavior? Ja, this concept. Daai konsep. Ek sal sê hulle moet daai tipe van ding in skole inbring. Ja. Dat selfs in 'n land soos ons, Suid-Afrika, dit gaan ons land 'n beter land maak as mense bereid is om meer te gee. Ja. En te help, mededeelsaam te wees. En wanneer jy ontvang, ja, moet jy dit in 'n goeie gees ontvang. En jy moet nie net die hele tyd bak aan staan nie. Jy moet ook leer om vir jouself te kan gaan maak. Jy moet dit wat jy ontvang moet jy ook weer deel. Presies, en jy moet die korrekte lewenswyse aankweek. Pragtig. Om te kan gee. Hierso is nou 'n bruggie. Interessant, né? Vra daar: How can we preserve the true purpose of Christmas? Nou skryf hierso Colin Juster. Hy is hierso priest emeritus at the New Apostolic Church. I say around the world, nearly 2.2 billion Christians will once again commemorate the birth of Jesus, as foretold in one of the major prophetic books of the Old Testament, Isaiah chapter 10, verse 6. Jy sien, weer eens ideale geleentheid om mense te vertel van die Bybel profeseë. In South Africa alone, almost 80% of its population professing to be Christians will join hands in prayer to pay homage to the child. Nou sê hierson, how can we preserve the true purpose of Christmas, the reconciliation between God and man, the peace on earth and goodwill towards throughout the time ahead and not only for the season? Let's put the Christ child at the epicenter of Christmas by reaching out to each other in the true spirit of reconciliation with our fellow beings, irrespective of their religious or political persuasion. Prachtig, ons moet dink, waaroor gaan dit eintlik alles te? Ja, dit is vir my baie mooi daar gesê. Dit sal vir my kan persuade, soos hulle dit gaan oor persuasion daar sê, dat ek sal Kersfees vier as hulle vir Christ die sentrale figuur maak. En jy sien dit by die malls, jy sien dit oral waar jy instap, dat Christus is die sentrale figuur en die fokus. En is ongelukkig so dat hy is nie nou van daai dag nie. Die wêreld is natuurlik heeltemal boos geword en die fokus van die wêreld is nie meer daar nie. As jy sien die films en die goed wat nou uitkom hierdie tyd van die jaar, dis alles absoluut, dis teen wat ons glo. Hier is 'n interessante enetjie, dit is, laat die mens bietjie dink, dit sê so, sê tog hierdie Kersfees dankie aan Kersfees. Nee? As jy dit nie lees, gaan jy dit nie mooi verstaan nie. Sê tog hierdie Kersfees dankie aan Kersfees. Jy weet, dit is nou so'n type weerspreking daar. Dis nou geskryf deur Heinz Mortler. Hy noem het stethoskoop. Hy is 'n mediese praktisyn, skrywer en kunstenaar. Nou sê hy, Kersfees siekte is 'n siekte wat jy nie kan vertaal nie, want dit het niks met Kersfees te doen nie. Dit is genoem na Stephen Kersfees, die eerste persoon by wie 'n spesifieke bloedingsneiging of hemofilie die eerste keer op molekulêre vlak bespreek is. Dan noem hy so, hoe baie van die
'n koninklik is in Engeland, Spanje, Duitsland, Rusland, het hierdie bloedingsiekte gehad. Koning Victoria het dit gehad en sy het dit oorgedra aan die manlike, want vroue draers is asymptomaties, hulle kry dit nie. Maar wanneer die manlike nasate die defektiewe geen ontvang, dan dra dit oor aan sy kinders. Leopold, koningin Victoria se seun, is op 31 jarige ouderdom gesterf hieraan. Twee van Victoria se dogters, Beatrice en Alice, was ook draers. Die Russiese adellike bloedlyn, Tsaar Nikolaas II, het allemaal gelei aan hierdie hemofolie. En so gaan hy aan daar. Dan sê hy, vooral stollingsfaktore is hier belangrik en daar is 'n rits verskillendes. Indien een skakel in die ketting ontbreek, kan bloed nie stol en kan die geringste besering dodelik wees. Nou verwys hierson na Stephen Christmas. Hy sê Stephen Christmas het bloedoortappings ontvang om te werk teen hierdie hemofolie. Maar toe kry Stephen MIV fiks, hy het opgedoen daar. En toe hulle kyk wat aangaan, toe vind hulle uit, laat fiks is deur bloed oorgedra en hulle ondersoek die bloed. En toe vind hulle uit, laat hulle moet alle bloedprodukte eerst toets vir MIV. En Stephen Christmas het toe MIV opgedoen daar en hy was toe activist tot sy dood in 1933 weens vigs. Nou, nou sê dit, sê toch hierdie kersfees, dankie aan Christmas, want as jy bloedoortapping ontvang, dan was dit eerst getoets, laat dit nie MIV virus bevat nie. Nou, okay. Interessant daarin. Ja, baie interessant, ja. Ek sê dit, ek het een interessant hier in die weekend August gekry. Islam also holds Jesus and Mary in high esteem. En nog 'n interessante ding is dat dat Jesus se naam kom meer keer voor in die Koran as die profeet Mohammed se naam. Nogal, né? Ja, ja. Ek is nie seker hoeveel keer dit is nie, maar Jesus se naam, dit is 'n feit dat sy naam meer kere voorkom. Nou the Claremont Main Road Mosque sends greetings of peace and well wishes to all our Christian compatriots and friends on this joyous occasion of Christmas. In Islam, both Mary and Jesus are held in highest esteem and are greatly revered and admired for their virtues. The glorious Quran confirms the significance of the day of birth of Jesus, known in the Arabic as Isa. In a chapter of the Quran named after his mother Mary or Maryam in Arabic, Jesus is documented as proclaiming, "Peace was upon me the day I was born, and will be upon me the day of my death, and on the day I shall be raised to life again." Quran chapter 19 verse 33. The Prophet Muhammad testified to the honored position of Jesus and to the proximity of his own mission and message to that of the Son of Mary. In a prophetic tradition, Hadith, he is reported to have declared, "I am close to Jesus, the Son of Mary, both in this world and in the hereafter." Prophets are brothers. Their mothers might be different, but their religion is one. Jesus, who emphasized the values of kindness, empathy, justice, and goodness towards fellow beings, values that are dear to each of us, regardless of our beliefs. In this spirit of peace and justice, we commend and express gratitude to the thousands of students and Christians. Nou, dit is die een feit. Jesus is die enigste persoon wat op aarde geloop het, wat niemand kan 'n probleem met hom hê nie. Nee, maak nie saak wat sy geloof hier was nie. Niemand kan 'n werklike probleem hê met enige iets wat hy gedoen of gesê het op hierdie aarde nie. Niemand nie. Ai, pragtig. Dit is hoekom die Islam en nie een van hierdie ander gelowe, hulle kan niks sleg sê daaroor nie. Ja. En hulle moet dit aanvaar as die enigste waarheid, want dit is die enigste waarheid. Precies, jy praat nou daar, so jy soek nou nog 'n brug. My Muslim Families Christmas Dinner Strengthens Values and Bonds. En hier so skryf Awes Mohammed, nou sê hier so, hoe laat hulle ook daar cash for eaters hou daar? But, sê hy, they omit all pork-based products. All vegetables can remain just as they are.
Now the turkey is of course halal. Hulle kan turkey eet daar. Ja. And ideally marinated overnight in the choicest spices. Dan sê also they also use Brussels sprouts. Dan sê hulle gebruik sloer. Sloer is a fizzy grape juice in suitable fancy bottles, provides the perfect non-alcoholic substitute. And of course, no pigs in blankets here, please. No pig in anything for that matter. Christmas is a very special time for us as a family. We appreciate the values associated with this festive season, the spirit of giving, of sharing, of concern for our fellow human beings resonates with our own Muslim beliefs. Also in accordance with our Muslim beliefs is the commemoration of Jesus, upon whom be peace, as an honored, revered and important prophet for us. His birth is a joy we also feel entitled to share with our Christian neighbors. Soos hulle, laat my hulle hou die Christusfees in 'n beter manier as ons as Christene. Hulle word nie dronk nie, né? Ja. Hulle eet nie verkeerd nie. Hulle eet rein kos daar. Hierso aan die ander kant is ook peace be upon us all. Hier is ons Dr. Rashid Omar, Imam of the Congregation hier in Kaapstad, Yusuf Abrams, Chairman of the Board of Governors, waar hulle ook sê, may we devote ourselves to celebrating the good tidings of Christmas by practicing compassion, kindness, love and forgiveness towards each other, as this is the essence of the message of the Messiah, Jesus, the Son of Mary, and Prophet Muhammad. Ja, jy weet, ek het nou, jy het nou nog gepraat daarvan, ten minste drink hulle nie, soos baie ander mense doen nie. Ja. Jy weet, ek het nou een stukkie gekry, en natuurlijk, hierdie tyd van die jaar is het een groot probleem, vooral hierdie week, nie. Vooral nou vanaf die kersfeest tydperk tot hierdie nieuwe jaar, na nieuwe jaar. Ja, hierdie week is een baie slechte week. In die wereld. Ja. Lifeguards don't drink and swim. O, lifeguards sê. Drink and dis wat lifeguards nou sê. While cops are dealing with the issue of drinking and driving on the roads, lifeguards at the beaches are battling cases of drinking and swimming. Yeah. And it's a fight that lifeguards and police sources claim that they are seem to be losing. Jy kan vir jouself dink, daar is ons nie soveel lewensredders daar nie, en dit is moeilik vir 'n mens om in te gaan in die see, en as jy self nie goed kan swem nie, om iemand anders te gaan red wat nog dronk is ook. Want maar die alcohol gee jy mos baie manne moed, dan sien jy kans om die see aan te vat, jy weet, tot dat jy vat. Ja, dit sê jy so, according to it, source, beaches require as much attention as the roads, and alcohol abuse at the seaside seems to be on the rise. People drink alcohol at beaches trying to swim and find themselves experiencing difficulties in the water. Ja. Ja, jy gaan verseker nie kan swem as jy gedrink is nie, vooral as jy nie een sterk swemmer is nie. Ja. En daar had ek een fotokie daar van Ocenta op sy paddelski, en hy drink seker nie, as hy op die see gaan kom. Hy sal nie so reg op kan staan, hy nee, kan ons daar balanceer op daar die boot nie, nie. So, jy moet maar nuchter bly as jy in die see wil ingaan daar. Nou daar die vader Cashwis, lyk my, het een baie goeie oog, want hy het sommer daar so een mooie meisie saam met hom. Hy kyk dat daar ver achter is, nog een vader Christmas en nog een mooie meisie. Soos een invasion wil daar plaasvind. Invasion, ja. Simon Stern Center, nogal. Ai. Hier sorg ek nou ook nog een interessante bruggie, en daar is vader Cashwis met kinders, nou sê dit so, all they want for Christmas is a family. A family. This December more than 21,000 children living in 355 child and youth centers across South Africa will receive gifts from companies, schools, and kind-hearted strangers. But who are these children and why are they in care? Nou sê hulle, what they want, nie geskenke nie, hulle wil bykie familie liefde. Ons moet dankbaar wees dat ons eie kinders en familie nog deels van die familie. Tja, en om aan te gaan van my die alcohol story, young people, alcohol and cars do not mix. There's a dangerous trend in which young people drink alcohol the whole night and then drive back home in the early hours of the morning. Sure. Nou die story kan ons self verder vat en ons jy kan net lang story skryf daar oor. Ja. En die gevare, some of these youngsters stick their bodies out of a movie vehicle and dance. Young people, alcohol and driving just don't mix, sê die persoon nie. So dan sê hy ook, it is time to tackle underage drinking.
Dit is regtig waar tyd geword vir dit. We need youths that don't abuse booze. En ons, dit is 'n groot taak en 'n plig wat op ons skouers van ons regering lê om hierdie storie aan te vat. Want ek het gesien nou, as jy kyk na die syfers, hierdie jaar is dit al reeds weer baie meer mense as laas jaar wat op paaie gesterf het. Sterfte syfer op paaie, né? Sure. In hierdie tydperk. Ja. Jy weet, as jy vir jouself daaraan dink, dit sê dit is om motoriste voel nou onveilig op paaie. Dronkbestuurder, buiten die sterftes is 2500 mense in Gauteng, net in Gauteng vir dronkbestuur in hegtenis geneem. Sure. So mense luister net eenvoudig nie na die wette nie. Ja. Hulle luister net eenvoudig nie daar nie. Roekeloos ja. bestuurders. Ek het in 'n stukkie in 'n stuk pad tussen Maatjiesfontein en Woester het ek in 2 dae 4 fatale ongelukke gesien. Ai. Waar klomp mense dood is. Het ons dit gesien gebeur daar? Of nie gesien gebeur nie, maar ons het in die tyd wat ons soontoe gegaan het, was die paaie skoon toe ons teruggekom het 2 dae later. Toe lê die karre daar, die wrakke. In daai tydperk het dit gebeur. My en daar is seker, ek dink omtrent 15, 16 mense dood op daai stukkie pad ja. in daai 2 dae. Vandat ons al gebruik, dan reik ek my vriend daar voorbij, nou sê ek vir hom, dink vir jouself so daarin. Op hierdie pad, gaan daar nou, op hierdie stuk pad, gaan daar nou mense ry wat vandag nog by hulle families is. Hulle is nog kinders van iemand, ja. hulle het nog ouers ergens, hulle het nog verantwoordelikhede. Maar 2 dae van nou af is hulle nie meer op hierdie aarde nie. Ja. Hulle gaan hier ergens, op hierdie pad gaan hulle doodgaan. Dat en dit is weer eens, dit is een realiteit. Dit is dinge wat regtig aangaan. Dit is 'n groot plig en 'n taak op die skouers van ons regering om hierdie storie moet hulle hok laat slaan en hulle moet iets daaromtrent doen. Dat mense op skoolvlak ergens moet dit kom. En weer eens, dit staan in die Bybel. Dit staan baie duidelik daarin. As jy vir jou kinders omgee, dan sal jy hulle laat weerhou van alkohol af. Jy sal jouself weerhou van alkohol af. Om 'n voorbeeld te stel. Jy weet, die Christusfees en alkohol meng nie. Precies, hulle gaan nie hand in hand nie. Hulle sê daar, moenie don't drink and drive, moenie swem en drink nie. Eindelijk, ek dink wat hulle ook moet beklemtoon is, moenie die Christusfees probeer vier met drank. Precies, dit moet helemaal uitwees. Want die twee gaan glad nie saam nie. Precies. Christus self het nooit in alcohol geraak ja, nie. Ja. Hy het nie alcohol in wijn verander, hy het dit verander in druiwesap. Precies. In die vrug van die druif het hy dit verander. Die Bybel sê, die vrug van die druif. Ja. Soos hulle verwaard die ding. Ai. Om te gaan na ietsie anders te hiesel, een heel interessante brug hier. Hiesel is een brug, Museum Puts Brains on Show. Nou weet, ek kyk altyd, voor ons een brug het dit enige godsdienstige konnotasie. Nou, mens kan vraag, hierdie museum that puts brains on show, wat is die godsdienstige konnotasie daar? Jy sal nou achterkom, dit sê so, it powers everything we do, yet remains one of our biggest mysteries. But thanks to an unusual Peruvian museum dedicated entirely to the brain, visitors can get close and personal with the most complex organ in the human body. The Brain Library at the Santo Toribio de Mogrovejo Hospital in Lima has a massive collection of diseased and healthy brains, giving researchers and the public a glimpse of what is going on inside our heads. Hy sê so, hy het 2900 brains daar so, en 20,000 mense besoek hierdie museum elke jaar. Ek wens baie, baie meer wil dit daar so. Touch a real skull, touch a real brain, het jy daar so die kans. Nou sê die so, human brain weighs between 1.2 and 2.4 kilograms depending on the height and weight of the person and on the sex. Women's brains are more involved than men's. Daar het ek 'n vraagteken, maar kyk wat sê, hoekom nou net? What differentiates us is the evolution of language, which we use much more than men. Die evolution of language. Alles kom terug tot die evolution story. Omdat vrouwens meer praat, is hulle nou higher evolved on the evolution ranking scale daar. Nou, ons bedaai ding bykie rechtstel daar. Ek weet nie, ek sou eindelijk sê, mense wat een bykie meer dink en minder praat, is higher evolved. Ja. Maar ek sal dit nou maar nie vir my vrou sê, nou, ek hoop nou maar nie sê, kyk vandag na hierdie program nie, weet. Nou ja, maar kyk nou wat sê dit hier so. The museum is divided into 3 parts. Neuroanatomy, birth defects,
and brain damage caused by diseases such as cancer, Alzheimer's, and the Zika virus. We show students what a healthy brain looks like, and then a sick brain, like this one with cysticercosis, which causes convulsions, she says, pointing to a brain stained with marks invaded by tapeworms. That's a brain, but four of the tapeworms is, they say, the parasites, tapeworms, are present in pork. And people get it when they eat pork. Ja. Nou wat, jy weet, ons het gepraat oor Kersfees en oor die moslims. Daar is drie wat hulle sê, Abrahamic faiths. Dit is die jode, die moslims en die christene. Die jode eet nie pork nie, want die Bybel sê so. Die moslims eet nie varkvleis nie, want die Koran sê so. Die christene lees die Bybel, ou Nuwe Testament, baie van, nie allemaal nie, eet varkvleis vir 'n fale, vooral tydens Kersfees tyd, maar hulle is die enigste een van die drie hoofgodsdienste wat dit doen, direk in teenkanting met die Bybel. Ja. Nou weet, as die Bybel iets sê, is daar 'n rede. Precies. As hy gesondheidsreëls gee, is daar 'n rede. En hierso is 'n rede. Ek wens eintlik, ons kan in ons land, miskien moet ek en jy so'n museum oopmaak. Tja. Van breins, laat mense kan sien, hoe lyk 'n gesonde brein, gesonde verstand, en 'n brein, wat deur hierdie tapeworms besmet is, hierdie parasiete, dan sal hulle baie, baie gou ophou varkvleis eet. Jy weet, en, een mens kan nie oor oplees, ek het al gelees al dat, dis baie, eintlik is het amper onmoontlik om uit te vind of jy aan hierdie parasiete ly wat weens varkvleis jou brein op jou daar. So. Slegs met 'n na-doodse, as jy jou opsluit en kyk, wat was die oorsaak van die dood, kan ons sien, maar dit was eintlik weens die eet van varkvleis, van hierdie tapeworms kom omtrent net in die varkvleis lintworm. Lintworm. Ja. Is 'n tipe van 'n lintworm, ja. Soos die beste is, geagte kyker, om nooit varkvleis te eet nie, want jy kan baie ernstig siek word aan hierdie lintworm wat vaszit in die brein. En die dokters kan dit amper nie diagnoseer nie. Soos bly weg. Ons het nou ongeluk nie so'n museum in ons land nie, maar dit was my nogal baie treffend daar, laat hierso. En dit sê so, kyk, offering more food for thought, nie? Kos tot nadenke. She points to another part of the fine brain affected by arteriosclerosis, the result of eating too much fatty food, which clogs the arteries, including the ones feeding the brain. Want dit beteken dat jou vet maak net jou hartprobleme, maak breinprobleme ook daar. Ja. This is to remind us not to get carried away with the hamburgers. It's not good to abuse fatty foods, she says, pointing out the brain's blackened blood vessels. Nou ja, wat sê die Bybel van die eet van vet en die eet van bloed? Ja, dis, jy moet dit nie doen nie. Jy moet dit nie doen nie. Ja, probeer dit wegblijf van dit af. Maar weer eens, jy het nou nog gesê dat, al wys jy vir mense, hierdie goed, dit is soos mense wat vir baie ongeluk toneel ry, dan ewe skielik daarna vir die volgende paar kilometer ry hulle baie stadig en voorsigtig, 50 kilometer verder, dan jaag hulle maar weer precies net so. Dis precies die opsomming van die mens. Ja. Op sigaretboksies, pakkies, staan daar, smoking causes cancer. Dit staan groot en duidelik daarom. Ja. Daar is meer mense wat rook vandag as daai tyd, toe die boksies het nie opgehaat het nie. Ja. Die mens is nou maar net eenvoudig so. As jy wil doen wat verkeerd is. Precies, die mens is so ingestel. Ja. So dit is nou maar net so. Jy weet, ek het hier so nou dat jy praat so van die varkvleis, en hierdie arme ou vark was op pad om iemand sy Christmas malte geword het, of 'n roast. En iemand, hy sal sy eie, hy get his payback, want daar die tapeworms, die lintworms van hom, gaan vaszit in hulle breins daar so, en so kry hy weer sy eie terug op hulle. Hy sê nou een lekker ijsbein gemaakt in die varkie. Ai. Vir die Duitsers. Ja, en hulle het hierdie persoon in hierdie waantjie, in hierdie voertuig wat hierdie waantjie getrek het, was nog achter een ander voertuig gewees wat getou geword het. So. En hulle het hom gelukkig, het hulle hom geconfiskeer van die pad af, en nou gaan hierdie vark opgegee word vir aanneming, natuurlijk. Nie om geslag te word nie, hoopelik nie.
En dis waarvoor varke aangehou moet word as troeteldiere. En om jou plek skoon te hou. Al die gemors op te vrede, want dis eintlik waarvoor hy daar gesit is. Alle, soos hulle noem het, bottom feeders. Ja. Is daar gesit om dinge om die wêreld skoon te hou. Dis hoekom God hierdie diere geskaap het. Om die wêreld skoon te hou. Nie vir ons om te eet nie. Hy sê duidelik vir ons, daar is sekere diere wat ons kan en nie kan eet nie. En ander dinge wat jy moenie. Precies. Maar die wat die Bybel sê, alles wat die Bybel sê, moet dit nie doen nie, die wil die mense doen. Precies. Wat die Bybel sê, moenie varkvlees eet nie, die wil ons die graagste doen daarso. Ek dink na hierdie boete, hierdie persoon, indien die verdagte skuldig bevind word, word hulle deur 'n maksimum boete van 40.000 of 'n jaar tronkstraf in gesig staar. Ek dink na hierdie 40.000 rand boete vir hierdie varkie, gaan hy miskien nie weer varkvlees wil eet nie. Hy gaan nie nog 'n vark wil sien nie. Ja, ja, nee, maar net daar. Hy kry dit daarso. Ai. Nou ja. Hierso is nou nog 'n bruggie. Sê so: Eat, drink and be merry. Nou, ons kan ook kersfees wees, eat, drink en be merry, sonder om dronk te word. Hierso is nou nog 'n interessante brug daarso. Hy praat hierso, Christmas cake tasting, moist, lots of fruit and blends of berries and nuts. Nou skryf hy hierso, yummy, fruit cakes at its best, wys die prent daarso. Christmas fruit cake has proved to be one of the most durable foods throughout human civilization. Its baking formula having stayed in families for generations. Nou sê hulle so die geskiedenis van hierdie kers koek daar. In English fruit cake or Christmas cake reached popularity during Victorian times when, with introduction of the Christmas tree and other festive customs, religious traditions exploded into colorful season-long celebrations. Dan sê in Scandinavia, Scandinavians bake fruit breads and cakes variously called julekage, julekage or julebrood at Christmas time. They contain fruit, nuts and exotic spices and are glazed. Dan die volgende, the Austrians re-encountered the bounty of Middle Eastern fruit when the Turks laid siege to Vienna in the 17th century. In gratitude for having survived that face-off, the Viennese served German Turban cake or Gugelhupft with his filling of raisins, citron, lemon and orange peel, almonds and spices on Christmas morning. So hier was hy gevier om daar so al die moslims wat daar die Europa binnengeval het, toe hulle nie Vienna kon inneem nie. Dan, the ancient Egyptians made fruit cake for their departed loved ones to carry with them to the afterlife, as the dense cake and preserved fruit were thought to be able to withstand the journey. Nou interessant, al die verskillende oorspronge. Nou is ook maar goed, die mense sê nie, jy mag nie kersfeeskoek eet nie, want is een keer deur die Egiptenare geoffer, of saamgestuur met hulle dooies om hier namaals in te gaan daar. Hmm. Wees jy net die verskillende konnotasies, maar jy moet nie elke konnotasie ernstig opneem. Ja, nee, kan. Ons vrugtekoek vandag het niks aan bedoel. Eindelijk is dit een baie gezonde ete hierdie. Ja. As jy dik word aan vrugtekoek, gaan het maar beperkte invloed op jou heen daar. Ja, en wel, hier is nog een ding, as jy oorversalig raak aan hierdie vrug, dan jy kan dit gaan nie veel doen, jy gaan dit ongemakkelijk voel. Bart Lemoen natuurlijk een van my favorites ook. Absoluut, myne ook. Jy weet, jy kan maar. En daar sê no restrictions. No restrictions. No age limit. Enige ouderdom kan om drink en eet, no restrictions. Ja, nee, jy kan eerlijk waar, as jy nou nie wil vet word nie, maar goed versadig word, dan kan jy maar vir jou hele halwe Bart Lemoen gaan eet. En, dis wat ek partykeer doen. Ja, nee, ek het ook een swakheid daarvoor. En jy word nie vet nie. Ek het ook een swakheid vir daai ene. En terwyl ons nou so oor kosse praat, wil ek weer eens net die kykers se aandag vestig op hierdie een boek hierso. Hierdie boek het 'n pragtige naam, Eet Lekker. As ons eet, moet ons lekker eet. En hierdie is geskryf deur Erinda Stanner. Sy is die eggenote van Reinhard Stanner. En dit staan hierso, plantgebaseerde resepte. Met ander woorde, niks verkeerde kosse in nie, niks nie. Hierdie boek moet elkeen kry wat belangstel in gesonde kosse. Hier heel agter is 'n stuk geskrywe deur Dr. Roy Spamer, wie se boeke ons ook daarso promoveer, en hy sê,
In die moderne geneeskunde is die behandeling van gezondsprobleme meerendeels die taak van een geneesheer, maar al te tyd, te min tyd om mense te wys op gezonde eet. Nou sê die Britte sê, the proof of the pudding is in the eating. Ek kan bevestig dat hierdie resepteboek dit baie effektief namens Erinda Echo. Daar is studies wat bevestig dat 'n plantgebaseerde dieet jou kort en langtermyn gesondheid, lewenskwaliteit en lewensverwagting definitief beïnvloed. Nou ja, soos jy sal kan sien hierso, is dit vol van pragtige prente geïllustreer hierso en enige huisvrou wat belangstel om haar man lang te laat leef en deur gesond te eet, behoort hierdie brief, hierdie boek aan te skaf. Dis al verby Kersfeestyd al, maar koop hierdie boek as 'n geskenk. Elke man moet hierdie boek vir sy vrou koop as geskenk, as hy graag lank wil leef. Die adres en kontakbesonderhede waar die boek kan bestel, by Homebase, verskyn op die skerm. Ek vertrou dat baie kykers al hierdie lieflike boek aankoop. Ek het hierso 'n stukkie hier gekry, en in die trek net, dit is by Gavin Thomas en Dave Gomeshall, dit is 'n grapje, sê, I was thinking, sounds like we could have Christmas at my place this year, ja? Sê die een vir die ander ene. Sounds like a plan, sê sy vriend. I'll need to borrow a few extra chairs, no problem. And maybe your table. Oh, and I'll need to use your oven for the turkey. May I make a suggestion, sê die vriend. Why don't we have dinner at my place? Great, I'm glad that sorted out now. En daar sig jy ou vriend. Hy sê, there's method in his madness. Ja, ja. Hy sê, doel bereik nou te geen worries. Slim plan daai, om jy by jou vriendes huis te gaan eet, of families huis te gaan eet, by jou eie huis, hou jou eie huis skoon. Precies daar. En natuurlijk dan, limit your sugar intake for a healthier holiday and a new year. Dit is natuurlijk altyd, dit is hoe ek net verwys het na die Coke, ook van Santa Claus met die Coca-Cola, baie hoog in suiker. Dit is natuurlijk dan die ander gevaar hierdie tyd van die jaar, dis die rome en die suikers, wat 'n groot gevaar vir die gesondheid is. Met ander woorde, nou wil die mense hierdie week en veral nou Sondag, nuwejaarsvoorneme is nou weer om gesond te wees. En dan wat jy doen is, jy sit soveel kilogram aan en raak so sleg hierdie tyd van die jaar, dat het vat jy omtrent 3 maande om weer reg te kom. Eers hier by maart maand, dan begin jy iets weer reg te voel, na hierdie december van die etery en goed, as jy nie oefening doen nie so. 'N beter lewenstyl sal weet om matig te eet, en geen alcohol en rook en goed nie, eet gesond, en hou aan oefen hierdie tyd van die jaar. Dan gaan jy die nuwe jaar in, en jy voel nie soos enig van die vorige prentjies, wat ons gewys het, die spotprentjie van die mense wat klaar, hulle is al reeds moeg, en nou moet hulle hierdie 2017 aanpak. Hulle is bankrot, hulle is moeg, en soos die poot uit. Selfs die dier is partyke die poot uit. Ja, soos die hond daar gelet en die muis wat gesê het, ja, die lang, wat het gesê, restitution. Die lang pad wat voorlê van 2017. Ai, ai, ai. Nou ja, ons tydjie is feitlik klaar daar. Ek gaan afeindig met hierdie tekenprentjie. En dis weer die Kaapse advies daarso. En hierso is die tekenprentjie baie mooi. Daar staan die huisvrou. Sy sê, hey, skatie, is Jay lus vir aandete? Nou is die wyse kuipie daarso. Wat se keuses het ek? Vraai. Jy weet, hy probeer wees slim wees. Met die slim wees met die huisvrou nie, jong, hulle vat jou gou reg. Dan sê sy, Jay kan kies tussen ja of nee. Tja. Sy vat nie nonsens nie, niks nonsens nie. Ek hoop net alles is rein en skoon, sonder varkvleis en sonder drank daarin, maar 'n mens moes nie kies nie. Ek is ook geleer daarvan. Jy eet wat op jou bord is. Ja, nee. En jy staan nie op van jou sitplek tot alles opgeëet is nie, jy weet. Maar gelukkig was altyd daar maar rein kos gewees. Ja. Niks verkeerds of te veel vet of wat ook al nie. Nou daarmee geagte kykers, ons gaan nou die nuwe jaar in. Ons sit hier so aan die ou garage van Homebase waar ons opnames maak. Ons wil die vraag in die nuwe jaar, dink asseblief aan Homebase. Ondersteun Homebase finansieel. Elke begin van die jaar sit hulle met 'n situasie waar hulle min bydraes kry. Ons vra dat hulle die bankrekening weer van Homebase op die skerm sit. En ons vra dat u en u kinders, leer die kinders om vroegtydig te gee en ook vir Homebase te gee, sodat Homebase nog aan die gang kan wees as hulle eendag groot is
en vir hulle kinders moet leer en vir die vrygewigheid en mededeelsamheid om ook met homebuys te deel, sê ons vir die baie baie dankie. Graag, te kykers, geseënde week vir julle en voorspoedige 2017. Tot ziens.